New Sandlands met die stilte wat raas. Hier op Mielie FM, dit is kos vir jou ore. Dis nou so 9:09 op hierdie donderdagoggend. En om eerlik te wees, weet ek niks van visvang nie. Maar gelukkig het ek iemand wat heel wat meer as ek weet. Ek gesels bietjie vanoggend met Barries Conradie van Central Fishing. Goeiemôre Barries. Môre, gaan dit vandag? Ja, is altyd lekker hier so in die ateljee. Nou vertel my, vir iemand wat letterlik niks weet nie, maar daarna kyk om bietjie te begin visvang. Want ek dink wat een keer dalk 'n bietjie op 'n kamptrip probeer het en daarvan hou, waar begin mens met so iets? Kyk, die ding is, ou moet maar eers gaan kyk waar gaan jy kamp, watter tipe vis gaan jy teiken, daai tipe goedjies. Dan as kom ons sê jy gaan langs 'n damkamp, daar's baie goedjies wat ons kan voorstel waarna jy kan gaan kyk om dit lekker te maak. Probleem is altyd mense leen hulle ore uit. Die dippie werk, daai dippie werk. Aan die einde van die dag gaan jy met 'n kas vol goed sit en jy gaan nog steeds jou vis vang nie. En dis waarvoor ons daar by Central Fishing is om jou te help, vir jou die regte raad te gee en vir jou presies te wys wat jy gaan nodig kry om daardie vakansie of daardie naweek langs die dam suksesvol te maak. So dis eintlik makliker om net by julle op te draai as om daai mens kry mos maar baie sulke kom ons nou sê sulke boererate vir wat die beste werk vir die minibom resep wat die meeste gaan vang of die grootste gaan vang. Nou is daar 'n versekerde beste resep vir dit of is dit maar afhangend van waar mens is en wat mens doen meer? Ja, kyk, die ding is, weer speel 'n baie groot rol. Wat min mense weet is dat jou weerpatrone speel regtig 'n baie groot rol met visvang. So kies jou naweek, kies die plek waartoe jy gaan en dan ja, kom na ons toe. Moenie jou ore uitleen vir oupa Grootjie se wenresep van 'n paar jaar terug nie. Daar's baie nuwe tegnologie op die mark, daar's baie nuwe goedjies op die mark, wat jou sal help en sal verseker dat jy wel 'n vis sal vang. En natuurlik het julle ook 'n klomp goed vir die veterane van visvang, die mense wat weet hoe dit werk en al die beste equipment ook, die goed wat enige hengelaar van sal droom. Ja, nee, kyk, ons kyker van 'n beginner tot 'n pro, as ek dit so kan noem. En dan ons probeer almal help en raad gee en ons probeer regtig om met tegnologie vooruit te gaan wat nie op die mark is, en dan die betroubare produkte wat nog al die jare gewerk het, hou ons ook beslis aan. Nee, maar so dit klink my julle het 'n lekker verskeidenheid daarso vir die nuwes en die oues. En nou sê ek maar net een ding en ek het dit vroeër so half gehoor en ek moet dit nou weer vir jou so vra. Wat is die verskil tussen hengel en visvang? Kyk, mense wat gaan hengel, as hulle by die dam kom en sy vriend vra of hom het jy al ingegooi, dan sê hy nee, hy soek nog die glase en die ys. Dis die hengelaars. En dan mense wat visvang is mense wat uitgaan om dit te gaan geniet en dan om regtig 'n vis te probeer vang. Ja, die verskil tussen die kuier daarvan en die ja. Nee, die visvang kant daarvan. Ja. So, wat jy sê is die inkomprys vir enigiemand wat byvoorbeeld wil begin, net 'n basiese 'n pakket koop, om die mense eerste stok en alles. Kyk, jy kan wat ons noem combo stelletjies wat 'n stok en 'n katrol ingesluit is, kan jy kyk na so enigiets van 750 na 1500 rand. Bargain. Dis 'n beslisse bargain. En dan natuurlik is dit nou bietjie duurder vir die fancier goed. Ek weet nie of mense 'n carbon fiber visstok kry nie. Ek voel mens moet. Ja, kyk, jy kry maar jou, ons praat van Conoflex wat maar jou kan ek sê jou ou perspex is, wat ons daarso op het, en dan kry jy jou graphites waarvan ons praat. Dis nou jou duurder stokke en jou wat met tegnologie vooruit gegaan het. So dit is wat jy maar op die mark kry. Nee, ek weet mens kry mos enigiets in carbon fiber. Dis altyd die top of the line is 'n carbon fiber visstok. Klink dit vir my soos 'n lekker idee, né? Dit klink na 'n plan. Ek dink ek moet enetjie try uitfigure. Ja. Maar Barries, ek sê vir jou baie dankie. Is reg. En 'n lekker dag vir jou verder. Baie dankie, selfs vir jou. Soek jy 'n